Paasfees is nie 'n tyd van vakansie hou, visvang, jol en kuier nie. Dit is een van die mees belangrikste eienskappe en aangeleenthede van die Christen geloof. Dit is 'n baie spesiale tyd in enige mens se lewe, veral as jy graag wil hemel toe gaan. Ek sê altyd daar moet 'n balans in jou lewe wees. Daar's 'n tyd vir jol, daar's 'n tyd van vakansie hou, daar's 'n tyd om te werk en 'n tyd om geld te maak, daar's 'n tyd om te rus. Maar daar moet altyd tyd vir Jesus Christus wees. God moet in alle tye op die troonstoel van jou hart sit. As direkte verteenwoordiger van God se koninkryk moet ons altyd die voorbeeld kan stel aan ander mense wat nog nie vir Jesus Christus ontmoet het nie. Kyk vandag na jouself. Wat is die beeld, die boodskap wat jy uitstraal as 'n gesalfde kind van God? Kan vriende, vriendinne, familie, selfs jou man, jou vrou en jou kinders werklik Jesus Christus binne jou lewe raak sien? Hoe lewe jy? Hoe praat jy? Hoe behandel jy ander mense rondom jou? Respekteer jy jou regering? Gehoorsaam jy God se woord? Die tyd van terugdraai na die Here toe is hier, my liewe broer en suster. Vir te lank het ons vir God in die handkas gebere. Vir te lank het ons Jesus Christus se naam misbruik om onsself te finansier, om geld mee te maak en om die eie ek egos te stimuleer. Vandag sal realiteit julle tref. Vandag sal die egte suiwer woord van God geopenbaar word. Alles wat vandag uit my mond uitkom, sal ek en kan ek met graagte uit die woord van God staaf en bevestig. Al wat God van jou vra is tyd. Maak tyd om na hierdie leerstelling te luister. Jou tyd is 'n offer vir God. Dit kan die verskil tussen lewe en dood in jou lewe beteken. Maak nie saak wie en wat jy is nie. God kan net enige persoon vermaan. Maak nie saak of jy 'n dominee, pastoor, leraar, priester, profeet is nie. Maak nie saak of jy 'n dokter, 'n advokaat, 'n onderwyser, polisieman, 'n trokdrywer of 'n eienaar van 'n besigheid is nie. Maak nie saak of jy 'n prostituut, 'n modenaar, 'n verkragter of 'n boemelaar is nie. God het altyd die laaste sê. Hy is nie 'n verloder nie. Mag die Here julle almal ontvanklik maak. Mag hy julle oortuig deur die krag van die Heilige Gees. Mag hy die proppe uit julle ore uitdruk en die skille van julle oë af laat val in Jesus Christus se kosbare naam, sodat julle sal bekeer, erken, bely en distansieer van alle sondes in julle lewens en bewys julle bekering met dade wat by julle bekering pas. Ek bid dit alles vandag in Jesus Christus se kosbare naam.